Die gedachte dat een man wat schuldig bevind en aan een kruis terechtgesteld wordt, en dan als God aanbid behoort te word, was aanstootelijk voor de eerstijdse denkstromingen. Die skaars verwijzings naar die kruis in die Romeinse literatuur getuig van weersin tegen die gedachte. Die Joodse wet het verklaar dat een man wat aan een paal opgehang was, vervloek is door God. Dus sien ons dat symbolische motieven soos die van een pauw, een symbool wat ons seerlikheid veronderstel, een duif, die atleetse palmtak van oorwinning, een vis enzovoorts, in die christelike skilderijen van die katakombes verskyn. Later het thema's een verskyning gemaakt. Noachse ark, Abraham wat een ramoffer in die plek van Isaac, Daniel in die leeuwkuil, Jone wat dier die vis uitgespieg was, een herder wat een lam dra, of uitbeeldings van wonderwerke soos die genezing van die verlamde man en Lazarus' opstanding uit die dood. Hierdie was uitbeeldings van verlossing, oorwinning en omgee. Die kruis, anderzijds, het herinner aan nederlaag en skande. Toch was het die kruis waar die embleem van die Christendom geword het. Om die waarheid te sê, Paulus het die evangelie eenvoudig die woord van die kruis in 1 Korintiërs 1 vers 18 genoem. Hierdie week gaan ons die kruis beskou soos het verskyn in die boek van Hebreërs. Bestudeer hierdie weekse les as voorbereiding vir Sabbat, 26 Februarie. Hi, goeiemôre. Weer eens baie welkom by nog 'n bespreking van ons weeklikse les. Ons is hierdie kwartaal besig om te kyk in hierdie laaste dag, die boodskap van Hebreërs. En ons is al by les 9. Jesus die volmaakte offer. Sondag 20 Februarie vandag is waarom was offers nodig? Hierdie week se skriftuur vind ons in Hebreërs 10 vers 14 in die Nuwe Lewende Vertaling lees dit soos volg. Deur die een offer het hy die wat vir God afgesonder word vir altyd volkome van sonde vrygemaak. Hebreërs 10 vers 14 ek lees weer. Deur die een offer het hy die wat vir God afgesonder word, vir altyd volkome van sonde vrygemaak. Hebreërs 10 vers 14. Kom ons open met gebed. Hemelse Vader, baie dankie vir die beskerming deur die nag en vir hierdie nuwe dag. Dankie Vader vir die lesies wat ons kan studeer en vir die vermoë om dit hierso oor die internet te kan stuur en saam te kan gesels. Seën ons asseblief vir vandag se les, dis ons gebed in Jesus se naam. Amen. Ek wil jy net herinner, druk asseblief die duimpje knoppie en gesels met ons in die kommentaar gedeelte hieronder. Deel ook asseblief die met jy vriende en as jy dit nog nie gedoen het nie, druk asseblief die subscribe knoppie en ook die klokkie sodat jy in kennis gestel kan word wanneer ons die volgende program oplaai. Weer eens baie welkom by vandag se bespreking van ons les. Sondag 20 Februarie, waarom was offers nodig. As ons oorgaan naar die lesie toe, vraag hulle ons moet sommer dadelijk kyk daar so na Hebreërs 9 vers 15 en het lees soos volg. En daarom is hy middelaar van een nieuwe testament, sodat daar een dood plaasgevind het vir die verlossing van die oortredinge onder die eerste testament, die wat geroepen is die belofte van die ewige erfenis kan ontvang. Gaan om weer lees, Hebreërs 9 vers 15, en daarom is hy middelaar van een nieuwe testament, sodat terwyl daar een dood plaasgevind het vir die verlossing van die oortredinge van die eerste testament, die wat geroepen is, die belofte van die ewige erfenis kan ontvang. Nou hopelik, teen die einde van vandag se les, kan ons hierdie gedeelte beter verstaan. Na antieke nabye ooste, in daardie wêreld, was die verbond tussen twee partye een baie ernstige saak gewees, baie ernstig opgeneem gewees. Dit was die uitreiding van beloftes en eedswering teenoor mekaar. Hulle het geglo dat die gode, wanneer jy daai verbond of daai eed, wanneer dit breek, sal die gode jou straf. En dit was bekragtig deur die offer van 'n dier. Nou toe God met Abraham
een verbond aangegaan het, was daar dieren geweest wat middeldeer gesnij was. En dan, veronderstel, was die twee partijen nodig geweest om tussen hierdie dele van die dieren deur te lopen. En dit het dan aangedui wat die noodlot sal wees van die partij waar die verbond zou verbreek. Hij zal dan so in twee gesnij worden wanneer dit gebeur. Maar wat interessant is, toe God in Genesis 15 vers 6 tot 21 hierdie verbond met Abraham en Abraham hierdie verbond met God sluit, was het slechts God geweest wat is in die helft van hierdie offers deurgeloop het. God het getoon dat sy belofte nooit gebreek sal word nie. Hulle vraag ons moet kyk na Genesis 15 vers 6 tot 21 en het vergelyk met Jeremia 34 vers 8 tot 22. Nou hierdie is lang gedeeltes. Ons gaan nie alles lees nie. Genesis 15, gaan ons vers 9, 10 en vers 17 lees. En hy antwoord om, neem vir my 3 jaar oud vers en 3 jaar oud bokooi en 3 jaar oud ram en 'n tortelduif en 'n jong duif. En hy het alles vir hom gebring en het middel deur gedeel en die helfte teenoor mekaar gelê. Maar die voels het hy nie verdeel nie. En dan vers 17. En na sononder, toe dit heeltemal donker was, gaan daar een rokende oond en een vierige fakkel tussen die stukke vlees deur. En natuurlijk, hierdie fakkel, hierdie vier, dit was God geweest wat tussen dit deur beweeg het. En dan Jeremia 34, ek gaan net vers 18 lees, en ek sal die manne wat my verbond oortree het, wat die woorde van die verbond nie gehou het, wat hulle voor my aangesig gesluit het nie, maak soos die kalf wat hulle in twee stukke gesny het en tussen die stukke waarvan hulle deur gegaan het. Nou dit wys dis 'n baie, baie ernstige verbond, wat nie ligtelik opgevat moet word nie, reg? So, die verbond wat God gesluit het met Israel, het hulle toegang gegee tot die beloofde land, want dit was hulle erfenis gewees. Maar dit het echter gebooie behels, en ook die vergieting van bloed op 'n altaar. Nou die bloedvergieting het gewys wat die einde sal wees van die partij wat hierdie verbond sou verbreek, soos reeds gesê. Dis hoekom ons in Hebreërs lees dat dit sê in Hebreërs 9 vers 22, sonder bloedvergieting vind daar geen vergifnis plaas nie. Dis natuurlik vergifnis van sonde. So, toe Israel die verbond verbreek, toe sit God met 'n dilemma, want dit beteken dat hulle nou die dood moet kry, wat daar die offers gekry het. Maar God het 'n probleem gehad, hy was lief vir sy volk. Nou wat kon hy doen? Hy kon die wet afgeskaf het? Kyk wat sê die lesie vir ons hierso. Indien God eenvoudig net sy gesig sou wegdraai of weier om die oortreders te straf, sou sy gebooie nooit uitvoerbaar kon wees nie en hierdie wêreld sou in chaos ontaard het. En ek sal dink, nie net die wêreld nie, maar die heelal. Die lesie sê verder vir ons. Die Seun van God het homself echter as 'n plaasvervanger aangebied. Hy het in ons plek gesterf, sodat ons die beloftes van die ewige erfenis kan ontvang. Kyk nou, hoe mooi duidelik is Hebreërs 9 vers 15 nou. En daarom is hy middelaar van die Nuwe Testament, sodat terwyl daar 'n dood plaasgevind het, en dit is Jesus se dood, nee, vir die verlossing van die oortredinge onder die Eerste Testament, die wat geroepen is, die belofte van die ewige erfenis kan ontvang. Die lesie sê, dit beteken dat hy die heiligheid van sy wet omhoog hou, terwyl hy terselfdertyd diegene red wat daardie wet verbreek het. En hy kon dit slegs deur die kruis doen. Kyk net hoe lief is die Here vir ons. Ons moes die lot van daai diere gekry het, maar Jesus het dit vir ons in ons plek was hy geslag gewees. Kom ons kyk na die vraag vir die dag. Waarom speel die wet so 'n kardinale rol ten opsigte van die evangelieboodskap? Watter besef dring hier tot ons deur? En gesels asseblief met ons in die kommentaar gedeelte hieronder en deel u gedagtes met ons. Ek gaan weer die vraag lees. Waarom speel die wet so 'n kardinale rol ten opsigte van die evangelieboodskap? Watter besef dring hier tot ons deur? Nou,
Wat die evangelieboodskap aanbetref, hoekom dit so kardinale rol speel, ons sien ook in Openbaring 12 vers 17, waar het sê, en die draak was vertoornd op die vrouw en hy het gegaan om oorlog te voer teen haar ander nakomelinge, en dan gee hy twee karaktereigenskappe van hierdie groep, hierdie wat uit haar uitkom, dit sê, wat die gebooie van God bewaar en die getuienis van Jesus Christus hou. So, selfs nou ook in die laaste dag, speel die gebooie van God een baie groot rol in die evangelieboodskap. Want sien is eindelijk vanzelfsprekend, want gehoorzaamheid aan God beteken getrouheid aan God, is het nie? Ongehoorzaamheid aan God beteken ontrouheid aan God. En wat sy verhouding kan hou as daar ontrouheid is? So is vanzelfsprekend, dis een verhouding wat ons met God het, en daarom speel getrouheid, gehoorzaamheid, een baie groot rol. Nou, daar is een prachtige gedeelte wat ek graag met julle wil deel, wat ons allemaal baie goed ken, misschien het ons kop uit nie, maar dit is Psalm 119. Nou, Psalm 119 is die langste hoofstuk in die Bijbel. Maar wat my so interessant is, elke liewe vers van die lange Psalm, het iewester een woord in of die equivalent van die wet of die gebooie of die verordeninge van God in. En ek wil graag vir u hierdie eerste 11 verse lees van Psalm 119. En dit is so mooi. En dan wil ek ook afsluit met dit vandag. Psalm 119 vers 1 tot 11. Welgelukzalig is die opregtes van weg, wat in die wet van die Here wandel. Welgelukzalig is die wat sy getuienisse bewaar, hom van ganser harte soek. Ook geen ongeregtigheid doen nie, maar in die wee wandel, maar in sy wee wandel. U het u bevele gegee, om dit trou te onderhou. Ach, was my wee maar vas, om u insettinge te onderhou, dan sal ek nie beskaam staan as ek op al u gebooie let nie. Ek sal u loof in opregtheid van hart, as ek u regverdige verordeninge leer. Ek sal die insettinge onderhou, verlaat my nie geheel en al nie. Waarmee sal die jongeling sy pad suiwer hou, deur dit te hou na u woord? Ek soek u met my hele hart, laat my nie afdwaal van die gebooie nie. Ek het u woord in my hart gebere, dat ek teen u nie sal sondig nie. Maandag 21 februari, verskillende soorte offerandes. Ek sukkel nog steeds met die internet, hulle vraag, ek moet dit refresh, laat ons kyk wat maak as ek het refresh, en hier so by, YouTube lyk my, dis daar ook een probleem, maar hulle geen nie vir my optie om te refresh nie, so ons hoop maar, hy skop in. Dit is jammer, maar ek is besig om het op te neem, so as ek nou hier klaar is en ek sien dat dit nou nie live gegaan nie, dan gaan ek het oplaai op YouTube en ook op Facebook. Baie mooie lesie wat ons vandag het, maandag 21 februari, verskillende soorte offerandes. As ons naar die lesie toe gaan, begin die lesie hierso met hierdie volgende. Dit sê, Jesus' dood het vergifnis of versoening van ons sondes voorsien. Die kwijtskelding van ons sondes behels echter baie meer as bloot die kansellasie van die boete vir ons oortreding van die verbond. Dit behels nog ander belangrike elemente. Dit is waarom Israel 5 verskillende soorte offerandes gehad het. 5 verskillende soorte offerandes. En dan sê die lesie vir ons hier so, elke offerande was nodig om uitdrukking te gee aan die ryk betekenis van die kruis van Christus. Nou ons gaan kyk na daardie 5 offerandes en wat het beteken in die Nuwe Testament. Dit is my baie interessant, ek hou daarvan om so die Ou Testament te vergelyk en te sien hoe dit in vervulling gekom het in die Nuwe Testament. Maar eerste vraag hulle vir ons, lees Efesiërs 3 vers 14 tot 19. En hulle vraag, wat het die gebedsversoek van Paulus namens die gelowiges behels? So hierdie is wat Paulus sê wat hy bid, en wat behels hierdie gebedsversoek namens die gelowiges? Kom ons kyk gou-gou. Efesiërs 3 vanaf vers 14 tot by vers 19.
Om hierdie rede buig ek my knieën voor die Vader van onze Heere Jesus Christus, van wie elke geslag in die hemel en op aarde zijn naam ontvang, dat hij aan julle mag gee na die rijkdom van sy heerlijkheid, om met kracht versterkt te word door sy gees in die innerlijke mens, zodat Christus door die geloof in julle harte kan woon, julle wat in die liefde gewortel en gegrond is, en julle in staat kan wees om saam met al die heiliges ten volle te begryp wat die breedte en lengte en diepte en hoogte is, en die liefde van Christus te ken, wat die kennis oortref, zodat julle vervul kan word tot al die volheid van God. Goed, dan kyk ons nou na hierdie vyf verskillende offers, wat Israel gebring het, en hoe dit wys naar Jesus toe. So die eerste ene is die brandoffer. Nou in die brandoffer, ons vind het in Leviticus hoofstuk 1, het die hele dier was verbrand geweest op die brandofferaltaar. Die hele dier was verbrand geweest, daar moest niks oorgeblei het nie. En natuurlijk het het Jesus voorgestel en sy lewe, wat vir ons verteer is, en Jesus se volkome ontlediging van homself, omdat dit waaruit Jesus bestaan het, hy was wat God was, hy het vlees en been geword soos ons, het mens geword, en dit het hy volkome geword, het hom volkome ontledig. Die lesie sê vir ons, alhoewel hy Godse gelijke was, moes Jesus homself ontledig door die gestalte van die dienskneg aan te neem, en dis geneem uit Filippense 2 vers 5 tot 8, en ons gaan nie dit nou kyk nie, lees nie, een van my gunsteling gedeeltes, ons gaan naar die volgende ene, die spysoffer. Die spysoffer was een geskenk geweest. Dit was een blijk van dankbaarheid vir Godse voorzienigheid. Nou dit het Jesus natuurlijk verteenwoordig. Jesus as die brood van die lewe, deur wie ons ook die ewige lewe het. Johannes 6 vers 35 sê Jesus, en Jesus sê vir hulle, ek is die brood van die lewe, wie na my toe kom sal nooit honger kry nie, en wie in my glo sal nooit dors kry nie. En dan die dankoffer, nou die dankoffer was een gemeenskaplike maaltijd geweest. En dit was wat gevier was saam met jou vrienden en familie, om die welsyn te vier wat deur God voorsien is. Nou, dit het Christus voorgestel weer eens, en sy offer het vrede vir ons gebring. Dit beklemtoon ons behoefte om deelgenote aan Jesus se offer te wees. Met ander woorde, om deel te hê aan hierdie gemeenskaplike maaltyd wat Christus is, en om hom dan met ander ook te deel. Ja, hulle sê ons moet kyk na Johannes 6 vers 51 tot 56, maar ek gaan vir tydsonderhalwe net 51 lees, want dit som alles somme mooi op. Dit sê, ek is die lewende brood wat uit die hemel neergedaal het. As iemand van hierdie brood eet, sal hy lewe tot in ewigheid, en die brood wat ek sal gee, sal my vlees, is my vlees wat ek vir die lewe van die wêreld sal gee. En natuurlik nie letterlik om die Here se vlees te eet nie, maar natuurlik geestelik. En dan die sondoffer. Die sondoffer was boetedoening of versoening vir ons sondes. En hierdie offer het die rol van bloed. Die bloed het ook 'n baie belangrike rol gespeel en is beklemtoon. Die bloed wat natuurlik die lewe voorstel, soos wat dit vir ons sê, in die bloed is die lewe. En dan om verlossing van sondes te voorsien. Nou dit het vooruitgewys na die bloed van Jesus, wat ons verlos van ons sondes, Matteus 26 vers 28, lees ons, want dit is die bloed van die Nuwe Testament, wat vir baie uitgestort word tot vergifnis van sondes. En dan die skuldoffer, nou die skuldoffer het vergifnis voorsien, in gevalle waar haar vergoeding moontlik was, skadevergoeding. En dit help ons om te verstaan dat Godse vergifnis ons nie vrystel om ons verantwoordelikheid om vergoeding of restitusie nie. Die lesie sê, die offerandes in die heiligdom leer ons dat die ervaring van verlossing meer behels as bloot die aanvaarding van Jesus as ons plaasvervanger. Ons het ook nodig om van hom voedsel te kry, om sy seëninge, sy guns met ander te deel en vergoeding te bied aan hulle teenoor wie ons verkeerd gedoen het. Jakobus 5 vers 16 sê dit so mooi, bely mekaar julle misdade en bid vir mekaar
zodat jullie gezond kan worden. Is daar iemand met wie jij moet rechtmaken? Dit is niet net genoeg dat onze Heere aanneem als ons persoonlijke verlosser nie, en dat ons zijn vergifnis ontvang nie. Ons moet ook recht maken waar dit natuurlijk moeilijk is om recht te maken. Nou, die lesie hier in die begin, die eerste brandoffer, praat van die opoffering wat die Heere gedoen het, volkome opoffering, wat beskryf word in Filippense 2 vers 5 tot 8, en dit is waarmee ek vandag graag wil afsluit. Kom ons lees hierdie gedeelte, en mag die Geest gee dat ons weer een kykie sal kry oor die grootheid van hierdie offer wat vir ons gemaakt is. Filippense 2 vers 5 tot 8, en ek lees hier die Nuwe Lewende Vertaling uit. Julle gesindheid moet soos Jesus Christus in wees. Alhoewel hy self God was, het hy nie vastgeklou aan die goddelikheid wat hom toekom nie, maar hy het het prys gegee, hy het 'n slaaf geword en aan mense gelyk geword. En toe hy as mens geleef het hy homself nog verder verneder, deur tot die dood toe gehoorsaam te wees, ja, die dood van die kruis, of ja, tot die kruis dood toe. Ek wil jy net herinner, druk asseblief die duimpje knopje en gesels met ons in die kommentaar gedeelte hieronder. Deel ook asseblief die met jy vrienden, en as jy dit nog nie gedoen het nie, druk asseblief die subscribe knopje en ook die klokkie, sodat jy in kennis gestel kan word wanneer ons die volgende program oplaai. Goeiemôre, weer eens baie welkom. Ons het gister 'n bietjie probleme gehad met die internet. Ek kon dit toe gerekord het, ek kies my Engels, en toe wel opgelaai, die Facebook ene het deurgegaan, so met rukke en plikke, het hy deurgegaan, maar die YouTube ene moes ek die live, wat het net 'n stukkie gehad, het ek afgehaal, en ek het die een wat ek opgeneem het, het ek opgesit. Maar daarna het ek my diensverskaffer geskakel, en hy het dadelijk werk gemaakt daarvan, en die probleem is opgelos, iets wat hy moes gereset het. So ek sê net, weer eens baie dankie vir ons diensverskaffers, mail toe, hier in Virginia area, gesels met my, as jy in hierdie area is, en jy wil graag van hulle diens gebruik maak, regtig baie goeie diens. Maar kom ons kom terug na ons lesie toe, dinsdag 22 februari, Jesus se volmaakte offer. En as ons oorgaan na die les toe, sien ons hulle vraag vir ons, excuse, ons moet kyk na Hebreërs 7 vers 27 en Hebreërs 10 vers 10, en hulle vraag, hoe word Jesus se offer beskryf in hierdie skrifgedeeltes? Nou Hebreërs 7 vers 27 lees, want wat nie elke dag nodig het, soos die hoofpriesters, om eers vir sy eie sondes offers te bring, en dan vir die van die volk nie. Want hy het net eenmaal gedoen, toe hy homself geoffer het. En dan Hebreërs 10 vers 10, deur hierdie wil is ons geheilig, deur die offer van die liggaam van Jesus Christus, net eenmaal. So ons sal oplet, die al twee hierdie gedeeltes, praat van Jesus se offer, wat net eenmaal geskiet het. Nou die Levitiese priesters was verhinder gewees deur die dood, en hulle word gebruik in kontras met Jesus se bediening wat vir ewig bly, 'n priesterskap wat Jesus besit wat nie oorgaan op 'n ander nie, soos wat die Levitiese priesters doodgegaan het, dan moes dit oorgegaan het die hoofpriesterskap na iemand anders daartoe. Die Levitiese priesters moes elke dag en elke jaar moes hulle offers bring. En dan sê Hebreërs vir ons, wat hom wat die diens verrig na die gewete nie volkome kan maak nie. So hulle was sondaars gewees, hulle gewete was nie skoon gewees nie. Jesus het homself egter geoffer net eenmaal, nadat hy een slagoffer vir die sondes gebring het. En wat dit teweegbring is, om ons gewetes te reinig van dooie werke, om die lewende God te dien volgens Hebreërs 9 vers 14, Hebreërs 10 vers 1 tot 10, en om die sondes deur sy offer mee weg te doen. So Jesus se offer is hoër as die offer van diere, want Jesus was die Seun van God wat God se wil volkome vervul het. Excuse, nou Jesus se offers wat eenmal se offer wat eenmal gebeur het, het baie belangrike implikasies. Eerstens sien ons dat
Jesus' offer is die volmaakte doeltreffende offer wat alles oortref. Die offers van die Levitiese priesters moes aanhou herhaal word, omdat dit niet doeltreffend was. Anders kon hulle mos net een keer die offer gebring het, en het was voldoende, maar het moes weer en weer en weer gebeur, omdat die offers nie voldoende was nie. Anders zou hulle opgehou het om geofferd te worden, omdat die wat die dienst verrig, nadat hulle eenmaal gereinig is, geen bewustzijn meer van sonde zou gehad het nie. Ons lees in Hebreërs 10 vers 2. En dan tweedens, die verschillende soorten offers van die Oude Testament het in vervulling gekomen aan die kruis. Dus reinig Jesus ons niet alleenlik van sonde nie, maar hij heilig ons door die offer van zijn lichaam, zodat ons vlekkeloos zonder sonde, hij verwijder ons sonde, zodat ons vlekkeloos voor die Vader kan staan. So voordat die priesters God in die heiligdom kon nader, en hulle deur hulle priesterlijke bedieningen vir hulle medemens kon intree, moes hulle gereinig en geheilig word, en hulle moes gewy word aan God. Maar Jesus' offer reinig ons, en het heilig ons, zodat ons God met die zekerheid van geloof kan nader, en om dien as een koninklijke priester kom. Excuse, en dan laastens, Jesus voorsien ons geestelike voedsel. Jesus se offer voorsien vir ons geestelike voedsel, en dit bied vir ons een voorbeeld, wat ons kan waarneem en wat ons kan volg, maar ons moet ons oog gevestig hou op die Here, en vooral tyd spandeer rondom die gebeure van die kruis, en dit is baie belangrik, om dageliks bidend te bepeins en te lees en tyd in jou gedagtes te spandeer rondom die gebeure van die kruis. Hebreërs 12 vers 2 sê vir ons, die oog gevestig op Jesus, die leidsmand en volleinder van die geloof, wat vir die vreugde wat hom voorgehou is, die kruis verdra het, die skande verag het en aan die regterhand van die troon van God gaan sit het. Nou vra hulle in die vraag vir die dag hierso, die kruis is die grondslag van alle goedheid en guns wat God oor ons uitstort. Dit voorsien reiniging van sondes, heiligmaking om te dien en voeding om te groei. Hoe kan ons een groter belevenis in Jesus ervaar? Ek wil die vraag anders stel. Wat staan in ons pad om een groter belevenis in Jesus te ervaar? Die psalmskrywer skryf in Psalm 119, wend my oë af, dat hulle geen nietigheid sien nie, maak my levend in U weer. Waarmee streel ons ons oë? Wat neem ons in ons lichaam en ons verstand in dier ons oë? Is het nietigheid? Kan dit misschien een skeidsmuur veroorsaak tussen my en die Here, zodat ek nie een groter belevenis in Christus kan ervaar nie? Dit waarin ek myself blootstel, waarin ek tyd spandeer? 2 Korintiërs 6 vers 17 sê daarom, gaan onder hulle uit en sonder julle af, is om heilig te wees van die wereld af nie, spreek die Here, en raak nie aan wat onrein is nie, en ek sal julle aanneem. Dit is belangrijk om te besef, dat ons moet wegblijven van die dinge wat skeiding maak tussen ons en die Here, ons oor nie te vestig op die wereldse dinge wat ons lei na welis, wat ons lei na geldgierigheid, wat ons lei na wraaksigtigheid nie. Maar wat moet ons doen? Hebreërs 12 vers 2, die oog gevestig op Jesus, die leidsman en volleinder van die geloof, wat vir die vreugde wat hom voorgehou is, die kruis verdra het, die skande verag het, en aan die regterhand van die troon van God gaan sit het. Ons moet ons oog gevestig hou op Jesus. Hy moet die leidsman en volleinder van ons geloof wees. Hier is een gedeelte wat ek baie graag met julle wil deel, is my so mooi, en het pas so mooi by vandag se les, eindelijk hierdie kwartaal se les, en dit is een seëngroet in Hebreërs, en ek wil graag afsluit met dit. Hebreërs 13 vers 20 en 21, mag die God van die vrede, wat die groot herder van die skape, namelijk onze Here Jesus Christus, die die bloed van die ewige testament uit die dode teruggebring het, julle volmaak in elke goeie werk om sy wil te doen,
dier in julle te werk wat behaaglik is voor hom, dier Jesus Christus, aan wie die heerlijkheid toekom tot in alle eeuwigheid. Amen. Woensdag 23 februari, die kruis en die prijs van vergifnis. Die kruis en die prijs van vergifnis. As ons oorgaan na vandag se les toe, vraag ons, moet kyk na Hebreërs 9 vers 22 tot 28, en dan word die vraag gevra, wat sê hierdie gedeelte oor die bediening van Christus in die hemelse heiligdom? Hebreërs 9 vers 22 tot 28 lees dan soos volg. En byna alles wat met bloed gereinig, word met bloed gereinig volgens die wet, en sonder bloedvergieting vind daar geen vergifnis plaas nie. Dit was dus nodig dat die afbeeldinge van die dinge in die hemel deur hierdie offers gereinig moes word, maar die hemelse dinge self deur beter offers as hierdie. Want Christus het nie ingegaan in die heiligdom met hande gemaak, 'n teebeeld van die ware nie, maar in die hemel self, om nou voor die aangesig van God vir ons te verskyn. Ook nie om homself dikwels te offer, soos die hoëpriesters elke jaar in die heiligdom ingegaan, en bloed, met bloed wat nie sy eie is nie. Want dan moes hy dikwels gelei het van die grondlegging van die wêreld af, maar nou het hy eenmaal in die volëinding van die eeuwe verskyn, om die sonde deur sy offer weg te doen. En net soos die mens bestem is om eenmaal te sterwe en daarna die oordeel, so sal Christus ook, nadat hy eenmaal geoffer is, om die sondes van baie weg te neem, vir die tweede maal sonder sonde verskyn aan die wat hom verwag, tot saligheid. Nou ons lesie van vandag, praat van die heiligdom, die tabernakel, en die prosedures wat daar gebeur het. En daar word gepraat van die gedagte dat die hemelse heiligdom gereinig moet word. En dit klink snaaks, want die mens kan vra, wat? Die hemelse heiligdom gereinig word. Hoe kan die hemelse heiligdom gereinig word? Ek meen, daar is mos niks fout met die heiligdom van God nie. Dis waar God die Vader is, waar sy troon is. Daar is geen sonde of besoedeling nie. Hoekom moet dit gereinig word? Dit maak amper nie sin nie. Maar as ons kyk in die sin van die konteks van die heiligdom in die Ou Testament, en ons sien wat daar gebeur het, kan ons het beter verstaan waarom die hemelse heiligdom gereinig moet word. En as ons besef dat hierdie Ou Testamentiese heiligdom was bloot 'n simbool van Godse koninkryk of sy woning, en dit wys vir ons die wyse waarop God die sonde van sy volk hanteer, hoe God van sonde ontsla raak, en ons noem dit ook die plan van verlossing, reg? En dan word hier 'n stelling gemaak, want Psalm 97 vers 2 sê, wolke en donkerheid is rondom hom, en dan kyk nou, geregtigheid en reg is die grondslag van sy troon. Geregtigheid en reg is die grondslag van sy troon. So, iets het gebeur wat die openbare waarneming van die geregtigheid van Godse koninkryk beïnvloed. Nou ons weet dat God regverdig is, en ons is verseker dat hy regverdig sal handel in die verdediging van die onskuldiges, die veroordeling van die skuldiges. Maar hoekom is sy heiligdom in die eerste plek besoedel? Ons moet onthou dat daar was beskuldiging teen God ingebring deur die hoofengel van die engele, Lucifer. En daai beskuldiging wat ingebring is, was dat God se regering, God se administrasie, sy karakter is nie wat almal dink nie. God steek iets vir hulle weg. God is onregverdig. God is nie lief vir hulle nie. So in daardie sin het daar 'n probleem ontaard in hoe die regering, die karakter van God, sy administrasie, sy koninkryk beskou word. So, daarom moet God ons nou van ons sondes vergewe, want ons het gesondig, maar wanneer God sê die lesie hierso,
die sondaar dus vergewe, dra hy geregtiglik, regterlik gesag of verantwoordelikheid. Want kyk, die wet sê duidelik dat wanneer jy sondig, die loon van die sonde is die dood. Maar nou vergewe God my. Wat beteken, nee wacht, wacht nou, hoe kan jy hierdie persoon vergewe? Hy verdien die dood. Die loon van die sonde is die dood. So wat gebeur dan? Soos wat het sê hierso, wanneer God die sondaar dus vergewe, dra hy geregtiglik, regterlik gesag of verantwoordelikheid. Die heiligdom wat die karakter en administratie van God verteenwoordig, is besoedel. Hoe is dit besoedel? Ek wil graag vir u net vinnig hierdie voorbeeld met u deel. Hierdie is die aardste heiligdom wat God vir Israel gesê het wat hulle moet bou. God het vir Moses een voorbeeld gewys en sê, jy moet nou vir my model daarvan, moet jy kom bou hierso op aarde, so dat ek in julle midde kan wees. So, en hierso het God die verlossingsplan aan hulle verduidelik, wat hy gaan doen en hoe hy sonde gaan hanteer. So in die eerste plek het die sondaar gekom, hy was skuldig aan sonde gewees, en hy het sy kop op 'n dier gelê, hy het in die heiligdom ingekom, in die tabernakel, sy hande op die kop van die dier gelê, en dan het hy sy sonde bely, en die sonde het van hom af weggegaan, en op die dier gegaan, symbolies. Nou was hy skoon van die sonde, hy het nie meer die sonde gedra nie, maar hier die dier het dan nou die sonde gedra. Dan moes hierdie dier sy keel afgesny word, en dan word die lewe van hierdie dier geneem. Sy bloed word dan opgevang, so symbolies, die bloed beteken die lewe, soos vir die Bybel vir ons sê, die lewe is in die bloed. So daai sonde is dan nou symbolies in hierdie bloed van hierdie dier oorgedra, en dan word hierdie bloed, gestryk op die horings van die brandofferaltaar, en daar word die dier dan ook gebrand. So die sonde word symbolies dan van die sondaar na die dier na die bloed op die brandofferaltaar, so horings gestryk, en dan word dit ingeneem in die heilige vertrek, daar is ons twee vertrekke, gebouwkie die heilige en die allerheiligste, dan word dit in die eerste vertrek gebring, en dit word gesmeer aan die horings van hierdie reekofferaltaar, en gesprinkel op hierdie gordijn, en so is hierdie sonde dan oorgedra, in die heiligdom self, en dan nou hierdie sondaar, hy dra nie meer die sonde nie, maar die heiligdom dra dan nou die sonde, en dan was daar hierdie sonde, wat dan die heiligdom van God verontreinig, en die sonde van die sondaar, wat God self nou dra, en dan een keer een jaar, het die hoëpriester die sonde van die jaar gevat, die heiligdom gereinig in een ceremoniële sin, en hy het die bloed dan, na die verbondsark toe gebring, achter die gordijn in die allerheiligste in, en daai bloed het hy gesprinkel op die versoendeksel, en so voort, en dan op hierdie manier het God dan die sonde self gedra. Maar dan sien ons ook, dat, wanneer hy hier uitkom, gaan hy dan na 'n bok wat reggemaak word, wat die bok van Asasel genoem word, en hy lê die hande op die kop van hierdie bok van Asasel, wat die duivel verteenwoordig, en die sones word oorgedra op die duivel, die een wat in die begin die vinger gewys het, en gesê het, ach God is onregverdig, word dan bewys, al die boeke is in, al die versla, al die getuienisse is in, wat wys, dat God is onskuldig, en dan gaan dit op hom afkom, en dan word hierdie bokkie woestijn ingelei, om daar so te sterf, en hy word daar gelaat. Hy word nie doodgemaak, hy word lewendig die woestijn ingevat. So, kom, we gaan dit terug weer na die lesie toe. So, wanneer God, in hierdie sin dan, wanneer God die sondaar dus vergewe, dra hy gerechtiglik, regterlik, gesag en verantwoordelikheid. Die heiligdom wat die karakter en administratie van God verteenwoordig, is besoedel. Dit verduidelik waarom God ons sonde dra, wanneer hy ons vergewe. As ons kyk na vers, soos nummer 14 vers 19, lees ons daar so waar het sê, vergeef toch die ongerechtigheid van hierdie volk, na die grootheid van die goedertierenheid, nou die woord vergeef,
Hulle het die fout gemaak, as jy nos sê, hier so in die Afrikaanse lesboekie nie. Dit is die woord NASA, of NASA, NASA, of hoe mense dit ook al uitspreek, ek kan nie weet nie. Die woord wat gebruik is in die oorspronkelijke Griek, ag, Hebreërs, vir die woord vergewe, het ook hierdie volgende betekenis, kyk ek hierna, to lift, to be the bearer, or bear up, to carry, hold up, lift up, obtain, receive, take away of take up of wear. Wear soos in om 'n baadjie te dra. Nou in hierdie sin is het God wat ons sonde dan op hom neem, hy dra ons sonde. So, die Israelitiese offerstelsel was dan nou 'n uitbeelding hiervan. Wanneer iemand vergifnis wou hê, soos ons gesien het, het hy 'n dier gebring as offer in sy plek en die sonde is daaroor belei, die dier is geslag, die bloed is in die heiligdom ingeneem en voor die voorhangsel besprinkel op die horings van die reekofferaltaar. En die sonde was dus symbolies oorgedra in die heiligdom. So God het die sondes van sy volk op hom geneem en het self gedra. So in die Israelitiese offerstelsel het die reiniging van sonde en die versoening in twee fases plaasgevind. Die berouvolle sondaar het die dag, deur die jaar, elke dag met die daaglikse offers het hy gekom en hy het sy sonde bely en hy het die offerdier gebring. En dan is daar die tweede gedeelte gewees. Sien, daar was twee fases hoe dit plaasgevind is. Dit was een keer die daaglikse offers waar die sondes op God self oorgedra is in die heiligdom en dan aan die einde van die jaar met die versoendag wat Yom Kippur ook genoem word of die oordeelsdag dan sou God die heiligdom reinig deur die ongeregtigheid van die sondaars op homself wat op homself geplaas is want Jesus het mos gesterf die prys is betaal vir daai sondes en dan het daai sondes vanaf die heiligdom na die sondebok toe gegaan die oorsaak die groot beskuldiger Asasel ons lees daarvan in Levitikus 16 vers 15 tot 22 gaan lees gerus dan gaan gebeur wat ons lees in Filippense 2 van vers 9. Daarom het God hom uitermate verhoog en hom 'n naam gegee bo elke naam, dis nou Jesus, nê? Soort in die naam van Jesus sou buig elke knie van die wat in die hemel en wat op die aarde en die wat onder die aarde is en elke tong sou bely dat Jesus Christus die Here is tot die heerlikheid van God die Vader. So wat gaan dan daar gebeur? Wat daar gaan gebeur is die duivel wat gewys het vinger God is verkeerd. God is skuldig. Hy gaan self daai vinger omdraai en sê nee, dit was ek gewees. En hy gaan bely en hy gaan voor God neerval en hy gaan bely dat die Jesus is God. Hy is die Here. Hy is die offer. Hy is onskuldig. Wat natuurlik die skepper is. En dat God onskuldig is. En so gaan God dan handel met die sonde. So, in die aardse heiligdom het die priester twee verskillende soorte bedieninge gehad, nie, wat geskei was tussen die heilige en die allerheiligste. En hierdie was verteenwoordiging. Dit was 'n voorbeeld van die hemelse heiligdom. Die voorbeeld van wat Jesus se bediening as ons hoëpriester ook is en hoe God dan uiteindelik met die sonde gaan hanteer. En dit maak dit vir God nodig, ag moontlik askies, dat hy die sonde vir ons kan vergewe en ook nog steeds regverdig kan wees. So die sondes word vergewe, die prys van die sondes word betaal, daar kan genade gewys word en geregtigheid, die straf vir die sonde terselfde tyd. Kom ons kyk na die vraag hieronder. En hierdie is basies 'n persoonlike vraag. Maar u is vry om te antwoord en u gedagtes met ons te deel hieronder. Dit sê, wat sal jy beskou as 'n regverdige straf vir jou sonde? Ons hierdie Bybel sê die loon van die sonde is die dood. Hoe help hierdie waarheid jou om te verstaan wat Christus vir jou gedoen het? Wat sal jy beskou as 'n regverdige straf vir jou sonde?
Hoe help hierdie waarheid jou om te verstaan wat Christus vir jou gedoen het? Nou, ek wil u nooi om asseblief saam te gesels in die lesie, die kommentaar gedeelte onder in Facebook, en ook op ons YouTube-blad is daar een gedeelte van kommentaar. Deel die gedagtes en die antwoorde met ons, ons waardeer erg om van u te hoor. Soos ek reeds gesê het, die loon van die sonde is die dood. Maar wat sal jy beskou as regverdige straf vir jou sonde? Sien, die probleem is, al word ek gestraf vir my sonde, dit kan nie betaal vir my ongeregtigheid nie. Want die sonde wat ek verlede week gedoen het, is nie die enigste sonde wat in my lewe is nie. Ek het nou net een keer gesondig en is die einde, ek moet betaal vir daai sonde nie. Sien, my hart is boos. En ek kom elke dag achter hoe boos my hart is. Die enigste manier hoe dit gaan stop is wanneer ek sterf. Want nou het Christus in my plek gesterf. En omdat hy vir my gesterf het, breek dit my hart en ek sê, Here, asseblief, ek wil die ou mens afsterf. Ek wil saam met u opstaan na die graf uit die nuwe mens in Christus. En dan vraag hy so, hoe help hierdie waarheid jou om te verstaan wat Christus vir jou gedoen het? Die dood wat hy in ons plek gesterf het, het Christus die tweede dood of die eerste dood gesterf? Gesels met ons asseblief in die kommentaar gedeeltes hieronder. Ek wil graag vandag afsluit met hierdie gedeelte in Openbaring. Openbaring het waar Johannes 'n brief moet skryf aan 7 gemeentes. En die 7 gemeentes is 'n brief van vermaning. Maar daar is ook prachtige beloftes hierin. Dit begin Openbaring 3 vers 14 en skryf aan die engel van die gemeente van Laodicea. Nou wie is Laodicea? Dit is een spesifieke tyd, dit is een spesifieke mense, nee. Hy sê, dit sê die Amen, die getrouwe en waarachtige getuie, die begin van die skepping van God, duidelik spreek hy met een spesifieke mense hier so, nee. En dan gee die vermaning, maar hy eindig die vermaning af, waarby vers 19, almal wat ek lief het, bestraf en tuchtig ek, wees dan ywerig en bekeer jou, en dan hierdie prachtige beloftes. En hiermee wil ek afsluit vandag. Kyk, ek staan by die deur en ek klop. As iemand my stem hoor en die deur oopmaak, sal ek ingaan na hom toe en saam met hom maaltyd hou en hy met my. Aan hom wat oorwin sal ek gee om saam met my te sit op my troon, soos ek ook oorwin het en saam met my vader op sy troon gaan sit het. Wie oor het, laat hom hoor wat die gees aan die gemeente sê. Donderdag 24 februari, die oordeel en die karakter van God. Nou die lesie vraag vir ons moet kyk na Romeine 3 vers 21 tot 26, Romeine 1 vers 16 en 17, en Romeine 5 vers 8, en dan word die vraag gevra, wat word oor God geopenbaar deur ons verlossing aan die kruis en die vergifnis van ons sondes? Wat word oor God geopenbaar deur ons verlossing aan die kruis en die vergifnis van ons sondes? Nou, Romeine 3 vers 21 tot 26, lees soos volg. Maar nou is die geregtigheid van God geopenbaar sonder die wet, terwyl die wet en die profete daarvan getuig. Die geregtigheid namelijk van God deur die geloof in Christus vir almal en oor almal wat glo, want daar is geen onderskeid nie, want almal het gesondig en het ontbreek hulle aan die heerlikheid van God. En hulle word deur sy genade sonder verdienste geregverdig deur die verlossing wat in Christus Jesus is. Skies. Hom het God voorgestel in sy bloed as 'n versoening deur die geloof, om sy geregtigheid te bewys deur dat hy die sonde ongestraf laat bly het wat tevore gedoen is onder die verdraagsaamheid van God, om sy geregtigheid te toon in die teenswoordige tyd, sodat hy self regverdig kan wees en regverdig maak wie uit die geloof in Christus Jesus is. Nou let wel hierso sê, maar nou is die geregtigheid van God geopenbaar. En hoe is dit geopenbaar? Deur die geloof in Christus Jesus, vir almal en oor almal wat glo. Goed, kom skryf na Romeine 1 vers 16 en 17, want ek skaam my nie oor die evangelie van Christus nie, want dit is 'n krag van God tot redding vir elkeen wat glo, eerste vir die Jood en ook vir die Griek, want die geregtigheid van God word daarin geopenbaar, uit geloof tot geloof, soos geskrywe is, maar die regverdige sal uit die geloof lewe. So waar word die geregtigheid, die regverdigheid van God geopenbaar?
in die evangelie van Christus, nee. So, die gerechtigheid van God wordt geopenbaar. En dan Romeine 5 vers 8. Maar God bewijst zijn liefde tot ons daarin, dat Christus voor ons gesterf het, toe ons nog sondaars was. Nou goed, die vraag is mos nou weer, wat wordt door God geopenbaar door ons verlossing aan die kruis en die vergifnis van ons sondes? Dat God ons lief het, dat God rechtvaardig is, dat hij beide sonde vergewe en ook rechtvaardig is. Hoe gebeurt dit? Dit gebeurt in twee fases. Jesus' bemiddeling in die twee afdelings van die hemelse heiligdom. Die heilige vertrek en die allerheiligste vertrek. So eerstens, in die eerste vertrek, is dit waar Jesus ons sondes wegneem en het op homself oordra aan die kruis. En dit skenk ons vergifnis van ons sondes. Christus' soendood is een morele en wettelijke noodzakelijkheid om verzoening en verlossing te bewerkstellig. En Jesus het ons sondes op hom geneem, maar hij het ook een nieuwe verbond gesluit, waar die wet van God in ons harte geskryf word, natuurlijk door die Heilige Geest. Dan is daar die tweede fase, wat natuurlijk in die allerheiligste gebeur. En dit is wanneer die oordeel begin, of die onderzoekende oordeel, wat toen nog volgens Hebreërs naar de toekomst verwijs het. En die oordeel begin met die kinders van God. Ons lees van hierdie oordeel in Daniel 7 vers 9 tot 27, Matthäus 22 vers 1 tot 14 en Openbaring 14 vers 7, maar ook in Openbaring 11, ons gaan nou daarby kom. Kom ons kyk, ek gaan net twee verse lees uit Daniel 7 uit, Daniel 7 vers 9 en 10, waar hierdie gebeurtenis beskryf word. Vers 9, ek het bly kyk tot dat troone reg gesit is, en een ouwe vandaag gaan sit het. Sy kleed was wit soos sneeuw, en die haren van sy hoofd soos skoon wol. Sy troon was vier vlamme, en die wielen daarvan een brandende vuur. Nou let wel, troone het reg gesit, en die ouwe van die dag het gaan sit. Dit speel een baie groot rol, kyk daar nou vers 10. Een stroom van vuur het gevloei, en voor hom uitgegaan, 1000 × 1000 het hom gedien, en 10000 × 10000 het voor hom gestaan, en die gereg het gaan sit, en die boeke is geopen. En dan lees ons Openbaring 14 vers 7, hierdie laaste boodskap wat in die wereld toe moet gaan, hierdie drie engele, die eerste engel, en hy het met een groot stem gesê, vrees God en gee om heerlijkheid, want die uur van sy oordeel het gekom. En dan bid hom wat die hemel en die aarde en die see en die waterfonteine gemaakt het. Maar ons sien ook dieselfde in Openbaring hoofstuk 11. En die mens sal sien wanneer die hemelse dinge beskryf word in Daniel hoofstuk 11, die voorwerpe wat in die hemelse tempel is, dan is het alles wat ons vind in die eerste vertrek, die heilige vertrek. En hierin sien ons word daar in van hoofstuk 1 tot hoofstuk 11 gepraat van die 7 kandelaars, van die reekofferaltaar. En dis alles hier in die eerste gedeelte. Maar in Openbaring hoofstuk 11, die laaste gedeelte, die laaste twee verse, gebeur daar iets niets. En is hierdie beskrywing, waar Jesus oorgaan naar die allerheiligste toe, waar die oordeel, die onderzoekende oordeel, begin, wat ons dan hiervan lees. Openbaring Skies 11 vers 18 en 19, en die nasies was vertoorn, en die toorn het gekom in die tijd van die dode, om geoordeeld te word, en om die loon te gee aan die diensknegte, die profete, en aan die heiliges, en aan die wat die naam vrees, klein en groot, en om die verdervers van die aarde te bederf. En kyk dan wat sê dit. En die tempel van God het in die hemel opgegaan, en sy verbondsark is in die tempel gesien, en daar was weerligte en stemme en donderslaan en aardbewings en groothal. So, wat is die doel hiervan? Want onthou die duivel het hierdie beskuldiging teen God ingebring, en hierdeur sien ons Gods regverdige oordeel. So in hierdie oordeel word die hemelse boeke geopen. Nou, jy sal sien, ek het hier so met rooi doodgetrek, ek stem hier saam nie, maar ek kan verkeerd wees, gesels met my. Dit sê dat die regverdige gelovige se lewensverslag ook publiek gemaak gaan word. Wel, miskien kan ek verkeerd wees, as ek miskien hierdie gedeelte bylees, kan ek miskien oorreed word, maar gesels met my in die kommentaar gedeelte hieronder, en dan
Kan ons kyk, miskien is ek verkeerd daarsoop. Dan is hier een aanhaling uit Testimonies for the Church, bladsy 8 deel 5, bladsy 471 en 472. En hierdie volgende gedeelte is vry vertaal en ek wil het graag met u deel. Ek wil het graag vir u lees, maar terwyl ek het lees, wil ek hierdie prachtige print bysit. Dit is vir my so, dit is een van my gunstelinge prente en dit pas my baie mooi in by wat hier so geskryf staan. Die mens het geen verweer teen hierdie beskuldigings van Satan nie. In sy sonde bevlekte vodde staan hy voor God terwyl hy sy sonde skuld bely. Maar die pleidooi van Jesus, ons voorspraak, word gelever namens allemaal wat deur berou en geloof hulle lewens aan hom gewy het. Jesus tree vir hulle in en hulle gedigte aanklaar word verslaan deur die kragtige teenbewyse van Golgotha. Jesus' volkome gehoorsaamheid aan Godse wet, selfs tot die dood van die kruis, het aan hom al die mag in die hemel en op aarde gegee, en hy maak aanspraak op sy vaderse barmhartigheid en genade vir die skuldige mens. Maar terwyl ons sondige toestand besef, kan ons staat maak op die geregtigheid van Christus, sy eie onbevlekte karakter, wat deur die geloof aan almal toebedeel word, wat hom as hulle persoonlike saligmaker aanneem. Ons kan nie die aanklagte teen ons beantwoord nie. Slegs Christus kan namens ons as ons voorspraak intree. Hy is daartoe in staat om die beskuldiger van die eeuwe stil te maak met bewyse van sy verdienste, nie ons sinne nie. Testimonies for the Church, deel 5, bladsy 471-472, vry vertaal. Is dit nie prachtig nie? Kom ons kyk na die vraag. Waarom kan ons met geloofsvertroue kyk na die kruis en die bediening van Jesus as ons hoëpriester en voorspraak, maar met verootmoediging en berou staan teenoor die oordeel? Sien, daar is mense wat verlore gaan. Daar is mense wat ten spyte van hierdie groot bewys van Godse liefde en genade vir ons, is daar nog steeds mense wat hierdie offer nie aanneem nie. Daar gaan mense wees wat het nie gaan aanneem nie, wat verlore gaan gaan, vir wie Jesus verniet gesterf het. Daar is ook mense wat nie hierdie boodskap kry nie. En daarom is hierdie groot kommissie wat die groot opdrag wat Jesus vir ons gegee het, so belangrik is. Matteus 28 vers 19, gaan dan heen, maak disippels van al die nasies en doop hulle in die naam van die Vader en die Seun en die Heilige Gees en leer hulle om alles te onderhou wat ek julle beveel het. Tot dan het ons hierdie groot hoop waarin ons kan vashou. Hierdie bemoediging van die Here dat hy ons nie as wese agtergelaat het nie, maar dat hy ons gaan kom haal en ons kry dit in Johannes 14 vers 1 tot 3 en ek wil graag vandag se boodskap afsluit met hierdie bemoedigende woorde, hierdie hoop waarin ons kan vashou. Johannes 14 vers 1 tot 3, laat julle hart nie ontsteld word nie, glo in God, glo ook in my, en die huis my Vader is daar baie wonings, as het nie so was nie, sou ek het vir julle gesê, ek gaan om vir julle plek te berei, en as ek gegaan om vir julle plek berei het, kom ek weer, en sal julle na my toe neem, so dat jylle ook kan wees waar ek is. Ek wil jy net herinner, druk asseblief die duimpje op knopje en gesels met ons in die kommentaar gedeelte hieronder. Deel ook asseblief die met jy vriende en as jy dit nog nie gedoen het nie, druk asseblief die subscribe knopje en ook die klokkie so dat jy in kennis gestel kan word wanneer ons die volgende program oplaai. Weer eens goeiemorgen en baie baie welkom. Daar is van jylle wat seker al opgeleid het, dat ek het hierdie wat ek die hele tyd doen, en kort dan sê hulle hoor ek, en dit irriteer my grensloos, en ek het al gebid daaroor, en ek het al baie goed probeer, ek het vir oor die 20 jaar gerook, so ek het een ding in die oggende, en so vroeg in die oggende vooral, en dan sit ek ook van kleins af met die allergie, met sinus, ek was al by specialiste gewees, hulle kan niks daaromtrent doen nie, maar bly bid vir my asseblief dat dit nie in die oggende so erg is nie,
want ik weet het kan nogal sterend wees, en my glo vir my, dit irriteer my grensloos, meer as wat het jy ooit kan irriteer. Hierna gaan het nou weer. Wanneer ek nou hierdie lekker warm koppie seelemoenwater met 'n bietjie rooi peper. En ons hoop dit werk ook. Ons hoop dit werk. Weet vir my, as daar enige voorstelle is, stuur vir my. Maar weer eens, baie welkom by ons lesie, Vrydag 25 Februarie, vir verdere bespreking en vir verdere studie, of vir bespreking en vir verdere studie. Nou vinnig gaan ons eers vinnige oorsig hê oor wat ons hierdie week so ver studeer het. Ek wil net weer hierdie, dat hy bietjie groter is. Jesus die volmaakte offer en ons het Sondag, ek gaan hom net moet skuif, ek gaan hom nou kort moet skuif van dat ek na, as ek na elke dag toe gaan. So, Sondag was, waarom was offers nodig? Waarom was offers nodig? En ons het gesien dat God het met Abraham een verbond gesluit en dit was deur middel van om diere middel deur te sny en die gewoonte was dat mense daardeur albei partye dan daardeur loop wat sal sê, dis wat met my sal gebeur as ek die verbond breek. En wat interessant is, Abraham het nooit deur die diere geloop nie, maar slechts God het tussen die helftes van die offerdiere deur geloop. Baie interessant, ons het ook gesien dat Israel die verbond verbreek het en hulle het natuurlijk nou die dood verdien, maar God het met die probleem gesit, want hy is lief vir sy volk, daarom sê dit so dan, indien God eenvoudig net sy gezicht sou wegdraai of weier om die oortreders te straf, sou sy gebooie nooit uitvoerbaar kon wees nie, en hierdie wereld sou in chaos ontaard het, so dan moes een prys betaal geword het, deur die seun van God het homself echter as plaasvervanger aangebied. Hy het in ons plek gesterf, sodat ons die beloftes van die ewige erfenis kan ontvang. Dan het ons in maandag gesien, en maandag is verskillende soorte offerandes. En ons het gesien dat die Ou Testament praat van vyf verskillende soorte offeranders wat hulle gehad het. Dit was die brandoffer, en die spysoffer, die dankoffer, die sondoffer, en die skuldoffer. En ons het gesien dat alles hierdie het verwys na Jesus Christus, alles het gewys na die lam van God wat sou kom, en ons het in hierdie vyf offers gesien, dat dit is vyf facette van Jesus' bediening, Jesus' offer vir ons. En dan sê die offerhandes in die heiligdom leer ons, dat die ervaring van verlossing meer behels as bloot die aanvaarding van Jesus as ons plaasvervanger. Baie mooi les gewees, en dan dinsdag, Jesus' volmaakte offer, ons gesien die Levitiese priesters, hulle was die dood verhinder gewees om altyd in te tree, en is in contrast gestel met Jesus, wat vir ons intree, want hy lewe vir ewig, en hy besit 'n priesterskap wat nie oorgaan en iemand anders ter toe nie, want hy gaan nie dood nie, en dan het ons ook gesien dat die offer van Jesus was net eenmaal nodig gewees, en is belangrik, dat ons ons oog gevestig hou op Jesus vir al die gebeure rondom die kruis en dit sal ons nederig hou en ons laat bly besef die liefde wat die Here vir ons het en woensdag het ons gekyk na die kruis en die prys van vergifnis die prys van vergifnis, nou hier het ons gekyk na waar God het ons sondes op homself geneem, ons sien dat alles die besprinkeling van die bloed, die diere wat geoffer is, alles was symbolies van die sondaar af na die dier toe en symbolies oorgedra in die heiligdom, waar die koninkryk van God, wat God se troon verteenwoordig, so besien ons dan dat God het die sondes van sy volk op homself geneem en het het self gedra. En daar was ook die versoendag gewees, wat een keer jaar gebeur het, of die oordeelsdag, waar God dan die heiligdom gereinig het. Baie interessant gewees daar so, en dan het ons by donderdag gesien die oordeel en die karakter van God. En ons gesien dat daar soos twee fases in Jesus' bediening in die hemelse heiligdom. Eerstens natuurlijk is het waar Jesus in die eerste vertrek versoening doen vir ons. Versoening doen vir ons
En waar hy ons sondes wegneem en op homself oorgedra het aan die kruis. En daardoor kry ons vergifnis. En dan is daar een tweede fase, wanneer Christus in die allerheiligste ingaan. En dit is een fase van oordeel, waar die boeken oopgemaak word, nee. Die onderzoekende oordeel was toen nog volgens Hebreërs naar die toekomst verwijs. En nou kan ons terugkijken dan na. Baie interessante studie, as enige iemand enige vraag daar rondom het, rondom hierdie gedeelte, ek sal bly wees om u meer inligting te gee. Stuur maar net vir my boodskap hieronder of een privaat boodskap op Facebook. So in hierdie oordeel word die hemelse boeke geopen. En ons het natuurlijk gesien in Daniël 7, Matteus 22, Openbaring 14 en ook in Openbaring 11, die laaste gedeelte. En dit bring ons dan by vandag, by Vrydag. Sorry. En hierso is twee vrae vir die dag. En die eerste vraag is soos volg. Die mensdom het nog altyd die neiging om verskeie offers aan God te bied as 'n omruil vir vergifnis of vir hulle saligheid. Sommige bied heldedade vir boetedoening, lang pelgrimstogte ensovoorts. Ander bied 'n lewe van diensbaarheid of beywer hulle vir humanitêre opheffing ensovoorts. Hoe behoort hierdie handeling of gebare beskou te word in die lig van Jesus se offer en die uitspraak van die skrif dat die kruis al die offers tot 'n einde gebring het? Nou Hebreërs 10 vers 18 sê vir ons, waar daar dan 'n vergifnis van hierdie dinge is, is daar geen offer meer vir sonde nie. So met ander woorde, wat hulle basies vra hierso is, Jesus het betaal vir alles. Hoekom is daar nog steeds mense wat probeer om God se gunst te wen? Nog steeds mense wat probeer om boetedoening te doen of om te betaal vir hulle sondes, as die prys dan betaal is? Wel, ek dink dit is net menslik. Dit is nie omdat daai persoon slegte hart het of slegte bedoelings het nie. Ek dink dit is etiket. Wanneer ons iemand te nagekom het, wil ons graag boetedoening doen. Maar in hierdie sin, natuurlik is hierdie boetedoening net uit waardering, of sal ek sê, die voorkoms van boetedoening, dit is 'n bewys van wat in hulle harte aangaan, dat hulle is jammer wat hulle gedoen het. En is moeilik vir 'n mens om in hierdie opsig, waar Christus natuurlik die prys vir ons betaal is, en geen ander offer sal betaal nie, is wanneer ons iets vir die Here doen, wanneer ons voel ons wil graag teruggee aan die mensdom, en ek weet is nie precies waarvan hulle hier praat nie, maar het is 'n mooie ding, dit is 'n goeie ding, as dit in waardering en liefde vir die Here is, vir dit wat hy vir my gedoen het. Natuurlik, niks wat ons kan doen, kan betaal vir ons sondes nie. Die enigste prys wat kon betaal het, was die dood van die wetgewer self. Jesus alleen wat sondeloos kon wees, die vlekkelose lam van God. Ok, kom ons gaan na die tweede vraag toe. En gesels met ons asseblief in die vraag gedeelte, ach, die antwoord gedeelte hieronder, in die kommentaar. Ons hoor graag van u, deel asseblief u gedagtes met ons. Tweede vraag, sê evenwel evenwel, wat 'n rol speel opofferings in die lewe van die gelowige? Wat het Jesus bedoel toe hy gesê dat ons kruis moet opneem en hom volg? Of selfs die apostel Paulus, toe hy gesê dat ons onsself aan God moet gee as lewende en heilige offers, wat vir hom aannemelik is? Wat is die verband tussen die verwysings van Jesus en Paulus? Nou, dis waar Jesus in Matteus 16 vers 24 sê, as iemand agter my aan wil kom, moet hy homself verloon en sy kruis opneem en my volg. Nou daar is die groot betekenis, hy moet homself verloon en sy kruis opneem. Jouself verloon is, as ons wil weet wat dit beteken, as ons gaan kyk wat het Petrus gedoen. Petrus het Christus verloon, hy het hom ontken. Nou wat het hierso beteken basis is, dat ons die eie ek moet ontken, want ons weet die eie ek is die groot probleem nie. En dan Romeine 12 vers 1 sê, ek vermaal julle dan broeders by die ontferminge van God, dat julle liggame stel as 'n lewende heilige en aan God welgevallige offer, dit is julle redelike godsdienst.
So, dit beklemtoon net weer eens, dat gehoorsaamheid wel een rol speel. Nie een rol dat het jou verlos nie, dat het jou verlossing bewerkstellig nie, maar het getuig van die verlossing wat plaasgevind het, die verandering van jou hart, want dis wat verlossing is. Jy word herskapen, die ewige lewe, die nieuwe hemel en aarde word al reeds vervul binnen in jou, en jy is een nieuwe wese, en dit loop natuurlijk uit op jou karakter, op jou hart, oor hoe jy met mense is, en hoe jy teenoor God is, hoe graag jy God wil behaag, en natuurlijk om jouself te verloon, om te besef, hierdie eie ek maak moeilikheid vir my, want ek gaan ander mense te nakom, ek is selfsugtig, en moenie teleurgesteld of moenie dat het jou stop wanneer jy nader aan Jesus kom en jy beskou en jy sien wat in jou hart aan die gang is en werkelijk sien hoe sondig en selfsugtig jy eindelijk is, moenie dat dit jou terughou nie. Dit is belangrijk vir ons om te sien en te besef hoe swak en hoe ons dit nie kan oorwin nie, maar die bloed van Christus, die Heilige Geest nodig het, om ons in staat te stel. En hoe nader mens in die Heere kom, hoe meer word een mens bewus hiervan. Ons moet net nie mismoedig raak wanneer dit gebeur nie. En dit is baie keer moeilik. Ons moet vir mekaar bid, en dit is ook omdat het ook so belangrijk is om ons oog gevestig te hou op Jesus, sodat die focus nie op onszelf is nie, maar op Christus. En dit wat hy vir ons gedoen het, en dit wat hy tans ook vir ons doen. En dit was eindelijk ons altyd terug na die Vader toe, want die karakter van die Vader word geopenbaar. Die karakter van die Vader was aangeval geweest deur Lucifer, en die bewys dat Lucifer verkeerd is, en aan ons getoon word wat die ware karakter van ons Vader is, is in Jesus gesien. Hier is een prachtige gedeelte wat hulle sê ons moet kyk na die koning van die eeuwe, die Zai of Ages, bladsy 19 en bladsy 20, wat hulle aangehaal het, hier so uit hierdie boek uit. En ek wil graag, vandagse gedeelte, wil ek graag met julle deel, ter afsluiting. Kom ons kyk gou 'n bietjie daarna. Dit sê, sowel die verlostes as die wesens, wat nie in die sonde verval het nie, sal in die kruis van Christus hulle wetenskap en lied ontdek. Excuse. Daar sal gesien word, dat die heerlijkheid wat in die aangesig van Jesus skyn, die heerlijkheid van selfopofferende liefde is. In die lig van Golgotha sal daar gesien word, dat die wet van selfopofferende liefde, die wet van die lewe op aarde en in die hemel is. Dat die liefde wat nie sy eie belang soek nie, sy bron in die hart van God vind, en dat die karakter van hom wat in die ontoeganklike lig woon, openbaar is in hom wat sagmoedig en nederig is. Kom, ons sluit af met gebed. Hemelse Vader, baie dankie vir hierdie prachtige lesies, vir hierdie week en vir hierdie kwartaal. Here, waar ons weer kan sien, waar daar vir ons geopenbaar word, die regte stand, Here, wat ons voor u kan staan in Christus, en wat het alles behels, en die opoffering, en die groot begeerte, Here, dat ons nie verlore sal gaan nie, maar die ewige lewe sal beerwe. Jy baie dankie, hemelse Here, vir u liefde, en vir die openbaring, die Heilige Gees, Here, dat ek saak maak vir u, want die grootste prys wat betaal kan word, is vir my betaal. Hemelse Heer, wees asseblief met ons, dier die rest van hierdie dag, en waar die Sabbat môre later vandag aanbreek, mag ons elkeen asseblief nie net een seën ontvang nie, nie net in u rus ingaan nie, maar ook een seën wees vir ander en rus gee vir ander. Dankie Vader vir die weekse les en wees met elkeen van ons in Jesus se naam. Amen. Nou sê baie dankie dat julle sal ons ingeskakel het. Ons het 4 kykers op Facebook met 2 kommentare. Benita, Jan, môre, goeiemôre. En dan Esmeralda, goeiemôre, Happy Preparation Day. Ze praat Afrikaans vandag, Esmeralda. Baie dankie. Dankie julle. Dat ek sommer like daar so en like daar so. Baie dankie vir julle. En op YouTube is daar 3 kykers. Goeiemôre, baie welkom. Lyk nie of daar enige kommentare is nie. Dit sal miskien later kom. Baie dankie dat julle allemaal saam met ons ingeskakel het.
Ons is so geseend om julle so vroeg in die oggend saam met ons te hê. Mag julle die rest van hierdie dag en die laaste ruk van hierdie week, mag het een geseende tyd wees vir julle. En onthou, ontlaat die liefde van Christus soos 'n teesakkie, dat u deurtrek word daarvan, so dat jou geer kan oorgaan na die mense rondom jou, met wie jy in aanraking kom. Tot volgende keer, Godsryke seën.